Ik ga voorstel. Ik heb je gisteren ook hier gezien zwem. Ik is Annelien Stein. En Karen, hallo. Luella sê dat ze mooi kappel bij haar ingetrek. Sy sê sy ken julle van iewers af, maar ek glo nie altyd alles wat sy sê nie. Ek is so bly julle is hier. Hier's min mense van ons ouderdom op so hard water, hoor. Is jy agtergekom, ja? Luister, my man is baie besig en al geselskap wat ek het is my terapeut en ek betaal hom. Luella's kinder nie die hele tyd, so kom drink 'n koppie tee by my toe. Jammer, ek het reeds 'n ander afspraak. Miskien 'n ander dag. Okay. Maar gaan jy nou behou, nie? My huis is die groot en op die bult, langs die duin. Ek is heeltyd daar. Beloftes maak skuld, nie? Wacht voor jou. Is I will be there in person. Well, Miss Medici, better be there then. Well, otherwise I'll go to the mayor and speak to him about her. Thanks. Ek is so blij jy sê. Ons het daar laas saam ontbyt geëet. Jy weet ek hard het om te wag. Ek is jammer, ek het vir Karen greef op die strand raak geloop. Sy man is niet op die dorp. Permanent? Ek weet nie, hulle is van Johannesburg af. Wat rent my ouderom? Werk of plezier? Luella sê die man gaan by die overwerker werk. Beter ek myself gaan voorstel. Ja, miskien kan ek 'n skemer elke reël om hulle te verwelkom. Kom sit, eet, waar gaan jy? Ontbyt was 8:00, nie 8:30 nie. Ek sal nie meer daar wees nie, ek beloof. Ek haat dit om alleen te sit en eet. Ek het werk. As dit reg is met my vrou, ek het geld nodig vir 'n vriendin. Nee, nou nie, Elizabeth. Jy moet in elk geval hierdie goed met Phil bespreek. Kan ek asseblief koffie kry? Ek kan nie suurlemoen tee so vroeg in die oggend drink nie. Okay. Ek is rarig blij jy het gekom. Ek het al begin dink ek jou ontvoer om jy hier te kry. Ga jy te open uitnodiging na my huis. Elizabeth, trek vir ons nog 'n plek asseblief. Jou timing is perfect. Half te bedank met 'n champagne breakfast so. En ons het die hele huis vir onself. Dis bietjie vroeg vir my. Hey, nou laat my sussie verslaan hoe ek voel. Een glas. 'n halve glas. Halve glas. Sal seker nie skade. Ek gee in elk geval 6 maande in hierdie plek en dan sy verslaaf aan elke moontlike wettige was wat jy in die hande kan kry. Of dit, of jy raak van jou kop af. O, dit is bemoedigend. Dis nie so erg nie. Maar elke diertjie het sy plesiertjie. Die belangrikste is dat jy hier is. Kyk, ek is mal oor my man. Ek het 'n stunning lewe. Maar dit is nie maklik om in die dorp rond te loop en almal sê jy is die trophy wife nie so. Allemaal loop sikke draaie om my, so bly. Ek is so bly, jy sê so, dankie. Op die eerste van nog baie kuiers. En op vriendskap, hè? Vriendskap. Kom, ek gaan was jou huis. Het jy nie meer, is Isabelle Rook, weet jy of jy dit ken, nie? Philip het vir my verlede jaar vir my verjaarsdag gekoop. Oh. Ja, en hierdie kry jy by die vrooimark daar langs die strand. So, is nice om die locals 'n bietjie te ondersteun. Oh! Cheers. Daar gaat hy. Ja, nog eenetjie vir jou, Karen. Live a little. Ja, asof ons kinders by die huis is vir wie ons moet nugter bly, nie? Die glas is eintlik genoeg vir my. Is jy een van die mense wat glo drank is son? Ek glad nie, ek het nog 'n paar goed om te doen vandag. Sy sê altyd sy het goed om te doen. Ons ek wens sy dan swem sy. Dalk 'n volgende keer. Ek kan regtig nie langer bly nie. Laat Luella ten minste 'n hals doen. Ek bedoel dit nie lelik nie, maar hulle lyk bietjie vervolg. Maar goed, dan is dit afgespreek. Niks meer verskonings nie. Ek doen jou naals. Cheers. Cheers. Hoor jy nie, jy moet daar nie so verlei nie. Almal kan hulle drank so goed soos jy hanteer nie, hoor. Kan jy vir Regine Cora onthou? Hulle het met hulle kar in die swembad ingeruil gedronk gewees. Cora het so wit rok aangehad, met seker rooi en swart onderklere, want haar poedeltjies Nikki en Freddie, hulle het een aand teruggekom by die huis spook dronk die hele plek afgebrand. Regine het nie onderbroek aan nie. Jammer, hierdie was 'n fout. Ek kan nie. Cheers!